Waar ek vandaan kom, is ek gewoond aan klasse. En klasse word met klokke gereguleer. Nou sien ek, ek het so 30 minute, en ek weet nie of ek het gaan maak nie. So ek hoop dat u my sal vergewe, as ek maar so 10 minute of 15 minute van die tyd neem, om klaar te maak. As u vir my kwaad gaan wees, sal ek verkies dat u maar liever gaan eet, as u vir my kwaad is. Maar ek dink ek gaan nie 10 of 15 minute nodig hê. Vandag se titel is Oorwinning in Jesus se plaasvervanging. Oorwinning in Jesus se plaasvervanging. Dit is iets wat my eers 'n paar jaar terug getref het. Maar vandag wil ek net een eenvoudige puntjie maak. Ek gaan nie 'n diep preek gee nie. As jy dit wil hoor, moet jy vanmiddag kom, gaan ons 'n bietjie in die Grieks en goed mee rondspeel, maar vir vandag gaan ek een eenvoudige punt maak wat ek hoop met u sal bly. Dit begin by Matteus 27 vers 2. Hulle het hom geboei en hom toe weggebring en aan Pilatus die goewerneur uitgelewer. Dit was vroegoggend. Die skare was alreeds op en klaar kwaad. Hulle was kwaad omdat baie van hulle al heel nag aan die gang was met Christus. Hulle was kwaad omdat hulle van hom ontslaaf wou raak. U sien, hulle het al alles probeer om van Jesus ontslaaf te raak. Hulle het hom al een keer probeer stenig te verdwyn uit tussen die skare. Hulle het hom al by 'n rand probeer afstoot, hy daarvan ontsnap. Hulle het almal probeer diskrediteer dat niemand aan hom wil luister nie. Hulle het hom al sleg gesê. Maar maak nie saak wat hulle probeer nie, hulle kan nie van Jesus ontslaa raak nie, en uiteindelik moet hulle nou maar die laaste uitweg volg, om hom dood te maak. Hulle stap vroeg, dis net na dagbreek, hulle stap vinnig, op pad na Pilatus se huis toe. Aan die een kant is daar 'n heuwel waarop die tempel staan, en dit is afdraande, al die pad af, en nou stap hulle stadiger soos wat hulle weer opdraande kry op pad na Pilatus se woning toe. Sy woning is die Praetorium genoem. Daar aangekom is hulle met marmer trappies van die straatvlak af opklim. U sien, die strate was allemaal onder gewees en sy hele paleis en alles was opgebou bo straatvlak, en daar het hulle met hierdie marmer trappies opgeklim tot by 'n groot vierkant, reg rondom hierdie vierkant wat die forum genoem was, was daar hierdie majestueuse pilare, wat elke paar tree hoog die hemel ingeskiet het, prachtige architektuur. Op hierdie forum vierkant, was daar handelaars gewees, maar nou moet jy nie verwar met 'n ou vlooimarkie nie. Hier is daarom die presidentse paleis, die goewerneurse plek. Hier is dierdinge. Aan die oorkant verkoop iemand miskien sy purper materiaal. Hierdie kant is daar miskien 'n juwelier. Aan die ander kant is daar uitlanders wie se speserye die lug vul, besig om hulle goedjies te verkoop. Hulle trek vir Jesus saam soos wat hulle oor hierdie forum loop. Deur aan die oorkant is daar 'n groot muur, en in die muur is daar 'n hoë boog. Die besigheidsmanne los hulle goedjies vir eers om te kyk wat aangaan. Teen hierdie tyd is die skare nou groot. Jy sien, in Nuwe Testamentiese tyd, wanneer daar enige tipe geraas is, debatte is, enige iets soos hierdie, dan kom almal en hulle drom saam. Dis 'n groepsgemeenskap, groepsgeoriënteerde mense, en almal drom onmiddellik saam. Teen hierdie tyd is daar groot skare. Eerste het ons die Sanhedrinlede, wat Jesus stoot en trek en mishandel. Agter hulle volg die skare oor hierdie groot majestueuse vierkant met sy pilare, reguit op daardie boog afgepyl. Hulle kom by die boog aan, stap deur in die binnenhof in. Die binnenhof het ook klomp klippilare. Aan die een kant is daar 'n boog wat as mens daar afgaan, gaan mens na die pad toe wat na die Olyfberg gaan. Aan die ander kant is daar 'n boog, daardie pad gaan na Sidon. Hier stap hulle nou na die Praetorium se ingang toe. Weereens kom hulle aan die einde van die binnenhof.
daar is klomp trappe. Hulle klim by die trappe op en bo is daar terrasse voor Pilatus' woning. Hier die terras was baie interessant. Daar was klippilare wat niks bo opgehou het nie en een hele ry klipbankies gewees vir mense om op te sit. En aan die ander kant van daardie klipbankies was daar een streep getrek. Geen Jood mag sy voet oor daardie streep sit nie. Dit was onwettig. Nie van die Romeinse kant af nie, maar van die Joodse kant af. Daar is een wet wat sê, dat die Jood nie aan huis mag gaan van een heiden nie. En Pilatus was een heiden volgens hulle, en dus mag hulle om geen omstandighede oor die lijn tree nie. Ek praat nie daar oor vandag nie, maar net in geval die wonder. Die van u wat al gewonder het oor Petrus se droom, in Handelinge 10, van die onrein dinge wat afkom, dit gaan oor hierdie eenste wet. Daar die hele droom wat hy gedroom het, was om hom te oortuig, om na Cornelius, wat as heiden beskou was, sy huis in te gaan. Hy sou nooit daarin gegaan het, as God hom nie gewys het, om mense nie as onrein te beskou nie. En dit was daar die wet, wat ook hier van toepassing was. Jy sien, daar is een verskeie maniere waarop iemand onrein verklaar kan word. As mens aan een karkas of een dooie ding vat, dan is mens tydelik onrein. Daardie type onrein wees het nie in een mens' status afgebring nie. Dit was die tydelike situasie wat mens mee te doen het oor die lewe. Slachters, bijvoorbeeld, het uit die aard van hulle beroep aan lyke of dierlikse karkasse gevat. Dokters en dies meer het uit die aard van die saak aan mense wat aan hulle hande sterf geraak. Dit het nie hulle status aangetast, dit was een tydelike onreinheid. Dan was daar een permanente onreinheid. Diegene wat ongeskik was, siek was, melaats was, hulle was op meer lang termijn onrein verklaar. En wanneer iemand onrein verklaar was op hierdie grond, was hy absoluut uitgegooi. Niks werd, niemand. Maar dan is daar een derde type onreinheid. En dit is die een waarvan ons hier praat. Wanneer jy een keuse maak om sekere wette te oortree, dan word jy onrein verklaar. En wanneer jy een keuse maak om die wet te oortree, dan draai allemaal hulle rug op u. U word oornag, onblikkelijk, in niemand. En het vat u een baie, baie lang tyd om dinge te doen om die status weer te herwin. U groep skop u uit. U behoort aan niemand en niks. Ek kom later weer daarby terug. Johannes 18 vers 28. Toe het hulle vir Jesus van Caiaphas af na die amtswoning van die goewerneur toe gebring. Dit was die môre vroeg. Hulle het self nie in die amtswoning ingegaan nie, sodat hulle nie onrein sou word nie, maar die paasmaaltyd sou kon eet. Dit was paasfees. Hierdie woning was nie normaalweg Pilatus se woning nie. Pilatus het normaalweg aan die kus gewoon. Hy het net ingekom Jerusalem toe vir twee dinge. As daar een opstand is, en hy moet die militair opdrachte gee en die smeer, of wanneer daar een groot feest was, wanneer daar een groot moontlikheid was, dat daar nonsens sou kom, en opstande sou kom, dan was hy hier. En paasfeest was natuurlijk een van die grootste feeste, waarby mense na Jerusalem toe gekom het. En dit is waarom hy by hierdie geleentheid dan nou hier was. Dit was ook paasfeest, vir diegene wat nou hier vir Jesus aankla. Caiaphas is die hoofpriester. Van die ander priesters, Sanhedrinlede, is daar. En as hulle oor daai lyn sou trap, is hulle onrein. En as hulle onrein is, kan hulle nie self aan die paasfees deelneem nie, maar meer belangrik, hulle kan nie die paasfees aanbied nie. En dis waarom daai streep daar is. Maar nou doen hulle iets. Hulle stoot vir Jesus oor daai lyn na Pilatus toe en gooi vir hom daar op die grond neer. Daar die aksie beteken vir u en vir my miskien niks.
Maar voor die Nieuwe Testamentische mens betekent dit iets vreselijks. Jezus is nou als de ware voor die wolven gegooid. Hij is onrein verklaard die dit wat hulle gedoen het. En niks werd. Hij, wie eindelijk die paasfeest lam is, wordt nu volgens hulle wette als een onrein, niks werd verklaar. Wat een tragedie. Aan die oorkant is daar ook een groot meer met een groot boog in. As mens daardeur gaan, kom mens op een klein plein waar daar ook sekere klippilare was, en het was aan hierdie klippilare wat skuldig bevindigde kriminele nou vastgemaak was om gegeesel te word. Partykeer was daar ook dieren daar vastgebind. Achter Pilatus staan daar een klomp soldaten, prachtig in hulle Romeinse drag, opgetooi. Aan die oorkant van hierdie pilaar waar mense vastgebind was om gegeesel te word en waar dieren is, wemel dit van soldaten. Die meeste van die soldaten is daar. Ons gaan bykie later, nie van tijdens hierdie preek, maar ander preek, bykie daarop inzoom en kyk wat daar gebeur het. Maar daar wemel dit van soldaten om een rede. Daar is een stel trappies wat daar ondergrond ingaan. Onder die grond is dit donker. En dis hier waar ondergrondse tronk gehou was. Barabbas en sy twee krimineel maats was juis in hierdie tronk daar onder die grond afwagtig gewees. En jy sien, hy was een hoë profiel gevangene. Hy was nie hier jy krimineelkie wat sommer iemand sy beersie gesteel het nie. Hy was een groot kop in die onderwêreld. Juis oor politieke dinge. En hy het een hoë risiko ingehou vir Pilatus, en dit is waarom dit vreselijk erg bewaak was. Hulle was bang dat sy ondersteuningsbasis dalk optog tydens die paaswees so bewerkstellig. En dit is waarom hulle hom so bewaak het. Pilatus staan uiteindelik op, hy kom vorentoe en vra basies drie vrae. Vraag 1, waarom is julle so vroeg hier? En nummer 2, hoekom behandel julle die man so wreedaardig? En nummer 3, weet julle dan nie, dat julle nie iemand so mag behandel alvorens hy skuldig bevind is nie? Jy sien, van waar hy sit op sy troon, kan hy deur die oop te sien, deur die boog, deur die forum, en hy hou hulle al vir lang tyd op. Die rumoer het hom seker laat uitkom, en hy sit daar op sy gemakstoel, voor die terras, waar Jesus nou lê. Achter sy huis is daar verdere terrasse en tuine, en achter die tuine is een verdere paleis waar sy vrou Claudius Proctols gewoon het. Die het natuurlijk daai aand een droom gehad. Pilatus was self een harde vent gewees. Iemand met wie hy nie nonsens soek nie. Philo, een Joodse theoloog van die tyd, skryf vir ons dat hy eindelijk maar een moordenaar was. Een sleg vent. Josephus, wat ook een baie interessante karakter was, Josephus was een Joodse generaal gewees, wat een bevel, slagveld verloor het. Die Romeine het om in hechtenis geneem, maar hy het om toe nie doodgemaak nie, omdat hy achtergekom het dat hierdie man werkelijk baie slim was. Een denker. En hy het vreselijk goed geskryf. Die Romeine het hom toe aangestel, sy naam verander om aangestel, as die amtelike Romeinse rekordhouer, een geskiedkundige van daardie tyd. En ek is so dankbaar hulle het, want hy het een hele klomp volumes geskryf, wat vir ons baie inligting gee, oor wat hier gebeur het. Josephus skryf bijvoorbeeld vir ons, dat in die 10 jaar, wat Pilatus die gouverneur was, was daar nie minder nie as 32 opstande teen hom gewees. Hierdie opstande het verskeie redes. Sommige van die opstande het te make met hulle is dik vir die Romeine, dik vir belasting betaal, dik vir onderdrukking en hulle wil omverwerp. Maar baie van hierdie opstande het eintlik niks daarmee te make gehad nie. Baie van hierdie opstande was eintlik rebellies teen dit wat Pilatus self gedoen het. So skryf
Josephus vir ons in die jaar 26 na Christus. So ons nou praat nou van 4 jaar voor die oomblik wat nou by ons is. 4 jaar voorin het hy in moeilikheid gekom met die keizer. En om in die keizerse goeie boekies te beland, het hy 'n vlagpaal in die hande gekry, 'n optog in die stad ingelei en 'n klomp beelde bo op hierdie vlagpale gesit vir die mense om te aanbid. Natuurlik het die Jode nou nie daarvan gehou nie en het tot 'n opstand gekom en na 5 dae se opstande toe is Pilatus kwaad vir hulle en hy het sommer hierdie manne gegryp en hulle nekke afgekap, net daar gelos. Josephus skryf ook vir ons dat op 'n ander geleentheid was daar 'n tyd gewees wat hy sy soldate normale klere laat aantrek het, sodat hulle met die mense saam smelt, tydens een van hierdie rebellies, en daar het hy toe, hy sy soldate laat insmelt met die skares, en op sy bevel, ewe skielik vanuit hulle klete, hulle swaarde gegryp, en net eenvoudige mense doodgemaak. Pilatus was 'n harde man, nie iemand met wie ek het sou nonsens soek nie, hy was brutaal, maar toch het hy Jesus onskuldig gevind. Jy sien, was baie belangrik vir die Romeine om die wet te volg. Hulle het 'n baie sterk wettiese kode gehad met protokol wat gevolg moet word. En as iemand onskuldig is, dan is hy nou maar onskuldig, vooral as daar 'n groot skare is, want jy sien, toe hy sy soldate ingestuur het om daai manne dood te maak, was dit so brutaal in die strate gewees, dat die ander goewerneurs van ander landstreke vir die keizer briewe geskryf het om te kla oor Pilatus. En nou moet jy weet, as hierdie ander wrede manne kla oor jou, hoe wreed moet jy wees? So Pilatus was eintlik hier in 'n moeilike posisie gewees. Aan die een kant is hy reeds in die moeilikheid met die keizer. Hy moet baie versigtig wees en sy politieke toestand dophou. Hier het ons nou 'n opstand. Al hierdie mense hier, dis 'n rumoer. Nadat daar al reeds 'n paar sulke geleenthede was. Hy's bang dat as hierdie ding ontaard, kan hy dalk onthef word. Die keizer sal hom sommer net eenvoudig afdank en hy moet loop. Aan die ander kant sien hy wel dat hierdie man onskuldig is. Wat sal hy doen? As hy vir Jesus vrystel, is die skare van hom kwaad. Let asseblief op hoe slinks hierdie manne was. Heel aand al was daar 7 verhore waarby Jesus aangekla was. Maar elke slag verander hulle die klag met 'n baie spesifieke doel. Let nou hierop. Daar's 4 groepe mense in Nuwe Testamentiese tye. In terme van Jode. Ons dink baie van die Jode as die Jode. Daar's nie so iets soos die Jode nie. Daar's 4 verskillende groepe. Kom ek laat vir u op 'n ander manier verstaan. Gestel nou die Christelike kerk sterf uit. En u leef dalk 500 jaar. En na 500 jaar vra iemand vir u, maar u kom ons van die Christelike Here af. Vertel my 'n bietjie, wat se ding is 'n Christen? Dis maklik vir u om te sê, wel, Christene aanbid vir Christus en sovoorts, en u kan al die dinge wat ons in gemeenskap het opnoem. Maar nou as ek vir u begin vra, maar goed, hoe aanbid 'n Christen? Wat gaan u sê? Wel, sommige aanbid sedig. Sommige aanbid met hande en klap en op en af en allerlei ander dinge. Vir sommige Christene is God 'n liefdevolle vriend met wie enigiets kan doen. Vir ander Christene is God is Christus die God met wie mens te bang is om amper nader te kom. Jy sien, daar's verskillende Christelike kerke vandag. Honderde verskillende genootskappe wat niks met mekaar te doen het nie. Die Jode was net so. Daar was basies 4 groepe waarin al die Jode hulle self verdeel het. Daar was die fariseërs en hulle aanhangers, en die belangrikste punt vir fariseërs was die wet. Alles het altyd oor die wet gegaan. As jy maar kyk reg deur die Nuwe Testament, as iemand na Jesus toe kom met 'n vraag oor die wet, kyk maar, wie vra die vraag? Dis 'n fariseer. Alles gaan oor die eerste 5 boeke van die Bybel.
Hulle was die wetsgeleerdes, die mense wat die wet geïnterpreteer het. Die tweede groep is die Sadduseërs. Sadduseërs was nie soveel gepla oor die wet nie. Die Sadduseërs was gepla oor twee dinge. Die tempel, hulle was dus ook die priesters gewees. Nou die tempel geran, bestuur, verskoon my Afrikaans bietjie versleg. Hulle die tempel bestuur, en enige iemand wat natuurlijk die tempel aanval, of wil afbreek, of op syde wil stel, stel hulle werk, hulle inkomste, alles, op syde. So dit was vir hulle baie belangrik. Die tweede ding wat vir hulle belangrik was, was leerstellings. As hulle met Jesus beklei, met Jesus vraag, gaan het altyd oor leerstelling. Vertel ons wat gebeur na die dood. Daai type ding. Dan kry ons 'n derde groep, wat glad nie eers in die Nuwe Testament genoem was nie. En hulle is die Essene. En die rede waarom hulle nie genoem was nie, is die hoofding waaroor hulle gaan, is reinheid. En die enigste manier waarop hulle geglo het om hulle reinheid te beskerm, was deur eksklusief te lewe. Hulle het hulle self in monasterieë gaan toesluit. Plekke soos Masada, dit was Essene gewees. Hulle meng nie met mense nie. En dan het ons Zelote gekry. Zelote het ook een passie in die lewe gehad, die land. God het ons hierdie land beloof, dit is onsin, en ons moet doen wat ons kan, van die Romeine ontslaat raak en ons land terug te kry. Ons dink dat alle Jode so Zelote gedink het, is nie die geval nie. Let nou op wat hulle doen met Jesus. Wanneer hulle vir Jesus aankla by die Sanhedrin is die raad wat die tempel bestuur, wie sit daarop? Sadduseërs. Waarvan beskuldig hulle Jesus by die Sadduseërs? Hy het gesê, gaan die tempel afbreek. Hulle weet wat hulle gaan kwaad maak, wat 'n skuldige verdict uitspraak gaan lewer. Hulle weet waarby hulle 'n skuldige uitspraak gaan kry. Nou kom hulle by Pilatus. Hulle praat nie woord van die tempel nie, want wat beteken die tempel vir Pilatus? Hulle gaan nie skuldige uitspraak daardeur kry nie. Nou kom hulle by Pilatus en sê, hierdie man sê is die koning van die Jode, maar ons het net een koning, die keiser. Want hulle weet waardeur hulle skuldig, hom skuldig gaan bevind gaan kry. Barabbas, wat daar onder in die tronk sit, was sekerlik 'n zelot gewees. Want hy het opstandings gelei om die landgebied terug te kry. Hy het Jode doodgemaak, jammer, Romeine doodgemaak, om die landgebied terug te herwin. En dan moet ek vir u sê, as jy een van hierdie vier groepe kies, om in moeilikheid te kom, is maar die beste om die Essene te kies. Hulle gaan nie iets aanraak nie. Hulle gaan maar net van die ontsla terugtrek. En dit is die terloops rede hoekom hulle vir Jesus verwerp het. Die Fariseërs kon nie vir Jesus aanvaar as die verlosser nie, want hy breek dan die wet. Hy pluk are op die Sabbat. Hy sê vir mense om hulle beddens op te vat en te loop. Jesus kan onmoontlik die Messias wees. Hy breek die wet. Die Sadduseërs sê hy kan onmoontlik die Messias wees. Christus is 'n valse ou, want wat doen hy dan? Hy praat hier in die tempel. Hy maak nie gebruik van die reinigingswas nie. Hy glo in 'n lewe na die dood, waarin Sadduseërs nie geglo het nie. Die Essene sê, maar Jesus kan toch onmoontlik die Messias wees. Hy is niks werd. Alles gaan vir ons om reinheid, om ons Joodse herkomst te behou, en hy meng dan met sondaars. Hoe kan dit die Messias wees? En die Zelote sê, wel, hy sê mens met belasting betaal vir keizer, hy is nie 'n goeie Jood hierdie ou nie. Hy kan nie die Messias wees nie, en daarom verwerp hulle hom, hy is niks. Barabbas is een van hierdie Zelote. Hulle bynaam was eintlik dolkstekers gewees. Hulle dolke gedra, en as hulle Romeinse soldate alleen vang, waar niemand hulle dophou nie, dan het hulle van hulle ontslaag raak. Geharde manne. En hier is Barabbas nou,
in die tronk. Die soldaten stap af in die donkerte in. Een mens hoor hoe die ketangs vallen, hoe hulle hom neergooi. Ek moet vir u sê, Nieuwe Testamentiese tronke was nie soos hierdie hotelkamers wat vandag tronke genoem word nie. Dit was donker, nat, en die mens het niks gehad nie. Daar was nie badkamer geriewe nie. Daar waar jy is, is daar waar jy is. En jy het daar geëet en jy het alles daar gedoen. Baie van hierdie manne spesifiek, as mens 'n gevaarlike man soos hierdie was, was jy geketang gewees, jou hande, jou voete, en aan die muur vasgeketang, of aan swaar stukke hout vasgeketang. In baie gevalle, waar mens nou 'n werklike gevaarlike ou kry, was hy selfs aan twee wagte geketang gewees. Ek sal blyk was jy van die wagte nie. So goed, jy is 'n gevangene. Dis waar jy leef. Vasgeketang. Hulle gooi hom daar op die grond neer. Druk 'n voet op hom terwyl hulle oopsluit. Hier bring hulle hom uit. Hy is deur mekaar. Hy verstaan nie wat hier aangaan nie. Jy sien, sy hofsaak het reeds gebeur. Hy is reeds skuldig verklaar. Hy wag op sy kruis, saam met sy twee maats, wat die rebellie gelei het en gevang was. Hy verwag om gekruisig te word, maar immers kan dit toch nie gebeur tydens die paasfeest nie. Miskien sal dit maandag of dinsdag gebeur. Of miskien na die 7 dae se fees. Sekerlik nie vandag nie. En dan as hy verby die selle stap en sien, maar wag 'n bietjie. Ek is die enigste een wat gevat word. Wat van die twee vriende van my, wat saam met my gevang was? Hulle word agtergelaat. Op by die trappies. Ek kan my voorstel hoe het hy sy oë toegehou, omdat hy nie gewoond was aan die helder sonstrale nie. Daarbo gekom, het ons 'n snaakse toneel. Hier staan Pilatus, 'n poppekoning, wat eintlik geen gesag van sy eie gehad het nie. In al sy mag en glorie en pragtige ryk kleure en alles, teenoor Jesus wat die werklike koning is, maar wat daar staan met geskeurde bebloede kleure. En langs hom nou, 'n vieslike skurk, 'n krimineel, 'n dief, 'n moordenaar, 'n rebellieleier. Barabbas was self 'n interessante mens gewees. Jy sien in Nuwe Testamentiese tye, en in Ou Testamentiese tye, het hulle baie keer iemand se naam verander, soos wat iets belangriks in hulle lewe plaasvind. In die boek van Rut in Ou Testament, byvoorbeeld, kom Naomi terug van Moab af, en haar vriende kom na haar en sê, ag, is dit nog Naomi nie, ons is so bly met te sien Naomi, en sy sê, nee, noem my nie meer Naomi nie, noem my nou Mara, wat bitter beteken, ek het my man en kinders verloor. In die Nuwe Testament het ons Simeon, wat sy naam Petrus word, ons het Saulus, wat Paulus word. Ek het vir baie jare gewonder, hoe is dit dat die ma toch weet, wat om die kind te noem? Want die kind sy naam beteken precies as wat die persoon is. Dit het nie tydens geboorte plaasgevind nie. Die naam het verander, soos wat die persoon karaktereienskappe kry, en dies meer. Nou sal jy vir my vra, nou maar wacht 'n bietjie. Wat is Barabbas se naam? Wie is die man? Die woord Bar beteken seun van. Abba beteken pa, vader. Wat is hierdie man se naam? Hy is naamloos. Hy is 'n uitgeworpene. Hy is onteien. Hy behoort nie eers aan sy familie nie. Hy het nie 'n naam nie. Sy naam is seun van sy pa. Nou, daar is iemand anders in die Nuwe Testament wat 'n soortgelyke naam het. Bartimeus. Tenminste word hy genoem seun van Timeus. Hy was ook uitgeworpen omdat hy ongeskik was. En daarom was hy nie waardig om sy eie naam te dra nie. Hy was maar seun van Timeus. Maar Barabbas is seun van niemand. Hy is net seun van sy vader. Maar is dit nie interessant? Wie is Jesus? Seun van Vader. En wie is ek en u?
Dink maar net daaroor. Hier staan Barabbas, onzeker oor hoekom hy werkelijk hier is, en afwachtend vir die kruis. Hy sien die kruis reeds reg, dit staan daar, daar is drie van hulle. Een vir hom, een elk vir sy maats. Nou vra Pilatus, ek moet vir hierdie jode tevrede stel, want as ek het nie doen is daar opstand en ek kom in moeilikheid. Maar ek kan toch nie vir Jesus laat kruisig nie, want hy is onskuldig. Kom ek bring vir Barabbas, hulle sal sekerlik toch vir Barabbas kies, dan kry hulle toch hulle sin, en dan is daar kruisiging en ons kan vir Jesus laat gaan. En dus vra hy vir hulle, Johannes 18 vers 29, Pilatus het buiten hulle toe uitgegaan gevra, watter aanklag bring julle teen hierdie man in? En dan spring ek na 39 toe. Maar julle is gewoon dat ek vir julle gedurende die paasfeest iemand loslaat. Wil julle hê dat ek die koning van die jode vir julle loslaat? Hy het so gehoop dat hulle vir Barabbas sou kies. Maar kyk wat gebeur in vers 40. Hulle skreeu toe terug, nie vir hom nie, maar vir Barabbas. Die skare skree, nie vir hom nie, maar vir Barabbas. Laat vir Barabbas vry, laat hom gaan, kruisig vir Jesus. Stel jyself in Barabbas' plek vanochtend. Een oomblik is jy ter dood veroordeel in afwachting van die kruis. Jy verdien dit, want jy het gedoen waarvan jy aangekla is. En die volgende oomblik word jy uit jy sel gelaat en iemand anders word op jy kruis genaal. Jesus was tussen die twee vriende van Barabbas genaal, op die kruis wat vir Barabbas bedoel was. Nou kan ek myself indink dat ek daar staan en vir die twee mense aanskou. Aan die een kant het ons vir Jesus 'n onskuldige, sondelose persoon wat nog nooit iemand leed aangedoen het nie. Maar hy kan nie moontlik die Messias wees nie oor die redes wat ek genoem het volgens die Jode. En dan langsom is Barabbas. O, sal hy nie goeie Messias wees nie. Kyk, hy doen tenminste iets teen die Romeine. Hy gaan ons land vir ons terugkry. Hy leier leierseienskappe, hy organiseer en lei optogte. Is hy nie dalk die Messias nie? En dan voor ek my kon kry, wil ek vir Barabbas by die keel vat en vir hom skud en vir hom sê, moet dit nie doen nie. Hoe durf jy dat hulle my Jesus aan die kruis naal? Jy verdien dit. Keer hulle, roep hom terug en sê, nee, jy is onskuldig. Dis my kruis, ek is die skurk. Maar soos ek vir Barabbas kwaad raak en met hom wil praat en hom wil skud en hom wil verwurg, tref iets my tussen die oë, wat miskien vir u ook moet tref vandag. Ek is Barabbas. U is Barabbas. Ons is reeds ter dood veroordeel en skuldig bevind, te
toe ons ons eerste sonde gepleeg het. Ek en u verdien wat Barabbas se loon was. Die gevolge van sonde is die dood. Maar Christus kom en gee vir my die oorwinning deur plaasvervanging. Hy neem my plek in. Hy neem my kruis en daar gaan sterf hy namens my. Ek wil vandag vir u sê, as u Barabbas is, wat dalk nog nie vir daardie plaasvervanging aanvaar het nie, wil ek vir u sê, alvorens u op die kruis sterwe, is dit nie te laat nie. Wil u maar nie maar vandag vir Christus aanvaar as u plaasvervanging nie. Wil u nie maar terugkom na Christus toe en sê, dankie Here, u geef my die oorwinning, deur 'n plaasvervanging vir my te wees. Kom ons bid saam. O Heer, ons kan nie vir u genoeg dank, dat u vir ons die verlossing gee nie. Ons kan u nie genoeg dank, dat u nie net daar op 'n troon daarbo in die hemel gesit het, en ons vergewe het nie, maar dat u 'n plaasvervanger vir ons was. Dat u daadwerklik op my kruis, met my naam op, gesterf het. O Heer, laat ons toch besef, dat ons Barabbasse is. Help ons om u aan te neem. Ons bid het in u groot en heilige naam. Amen.